My vrou het vanoggend hier gestaan en met julle gepraat. Dit is die eerste keer dat sy so iets doen. Dat sy voor mense gaan staan en so kan getuig. So, as enige een van julle twyfel, maak oop jou ore. Maak oop jou ore. Ek is 'n ou wat, jy sien, ek staan in chunk. Ek loop so 'n bietjie tram, my oë lekkie so 'n bietjie. Ek dink is die ligte. Ja, eie. As enige een van julle twyfel, soos ek sê, luister na. Sy is iemand wat so iets hier binne hou. En vir haar om in elk geval moet gaan begin deel het met daai situasie was rof. Ek meen, pastore gee berading, hulle weet. Een van julle, die mense van julle wat ook al so iets deur is, julle weet. Dit is moeilik. Nou vir enige ou wat dan voor 'n gehoor kan kom staan, voor 'n media te kom staan en sulke goed kan praat, kom van die Here af. Die Heilige Gees lei jou om daai goed te kom sê. Maar ek wil ook nie oor daaroor praat nie. Nou dat ek die mic het, nou kan ek praat. Ek het 'n vernoot begin, ons het in 'n vennootskap begin gaan. En ek dink dit is maar van die eerste oomblik af is ou Satan nie baie gelukkig nie. Want al die partye dien die Here. En ons is kinders van die Here. Ons volg die Here. En as daar iets moet gebeur, dan kom jou Satan en hy wil daai iets in die speke druk, die ou stokkie. Maar ek het so vir hom bietjie slegte nuus gekry af wat ek vir hom wil deel nou. Daai stokkie het hy gedaag, ek dink dit is 'n boomstomp wat hy daar gaan indruk. Is toe nie. Dis 'n ou takkietjie gewees. En daai takkie het gebreek. So, en ek weet die mense gaan ook saamstem dat dit wat nou aan die gebeur is. Ek wil net ook noem, ons het ook oggend 'n getuienisdiensie gehad voor pastoor hulle sielskos gekry het. Daai dag het ons gesê, watch this space. So ek sê van, dit is nie ek nie, dit is die Heilige Gees, dit is die Here wat ons gaan help. Al wat ons kan sê is, watch this space, hou dop.